Vandag gaan ons 'n bietjie praat oor ons nuwe strip-till en ons Easy-Vert hierso agter my. Die maklikste manier om kunsmis op enige van jou toerusting te sit. So, ons nuwe swaardiens strip-till eenheid bestaan uit dieptebeheer, snykouter, skoonkrap, road cleaners, tand wat 400 diep kan gaan, variërend kunsmis kan neersit op verskillende hoogtes soos wat die kliënt dit wil hê. Ons het kartelskottels wat op 5 grade in en 5 grade vorentoe staan sodat jy net daai saadbed mooi kan voorberei met 'n toetrapwielietjie wat ons kan aanpas vir verskillende tipe gronde wat jy het. Die een is lekker aggressief en hy maak 'n mooi ronde berm, so as die eerste reën kom, dan het jy nou 'n lekker plat voorbereide saadbed waarop jy kan werk. Een interessante ding van ons hele implement is dat ons nie greasepunte het nie. Ons gebruik geen meer platering nie en ons gebruik ook nie meer brons nie. Ons gebruik vlekvrye staalpenne wat verhard is met 'n spesiale bussies wat hom mooi smeer. So die dae van penne afdraai is verby. Dan verder het ons ons Easy-Vert karretjie. Hierdie karretjie is gemaak om op enige implement vas te bout, agterna te sleep, veral as hy op die 3 punt is. Hy het Malkolk wiele wat hom volg. Jy kan tot en met 6000 liter op hom sit. Op sy pype kan jy hom net afhaal. Dan sit jy hom op jou planter en dan plant jy met hom of jy sit hom op jou pre-planter vir jou pre-planter. Wat hom baie uniek maak, is dat sy wiele kan artikuleer. So jy kan oor keer wil ry dat hierdie wiel 700 optel sonder dat hy jou balk se hoogte affekteer. So dit is 'n baie unieke eienskap van hom. Kom ons praat 'n bietjie net oor die tripaksie van ons strip-till eenheid. Ons hardloop met 'n silinder wat jy op jou accumulator stel. Jy charge hom al voor. Jy kies jou drukkrag, die drukkrag wissel, dan kan jy van 500 kg af na omtrent 800 kg op die punt kry. So dit maak die tripaksie baie lekker en baie gemaklik, veral as jy harder grond het of sagter grond het. Hy kom met 'n vere wat sy op of af krag beheer. So jy kan enigiets tussen 200 en 600 kg se down of up force kry as jy jou spring styf stel. Ons het ook 'n ander opsie waar ons 'n snykouter insit. En dan haal ons die tand uit, jy gly jou snykouter in. Vir as jy dalk net 'n 100 diep kunsmis sit en baie klip het, dan hoef jy nie met jou tand daar te sukkel nie. Jy kan net 'n snykouter daar insit, links en regs, en dan kan jy jou kunsmis so verplaas. Verder het ons 'n verstelbare road cleaners aan die voorkant. Jy kan jou kartelskottels nader en wyer stel soos wat jy voel jou saadbed se breedte moet wees. Ons kantore is oop. Ons MD is 'n landbouingenieur en sy kantoor staan oop vir insette, vir besoeke. Ons wil graag met die landbougemeenskap praat oor wat die behoefte in die mark is, want dit is belangrik dat jy 'n behoefte in die mark vervul met gefokusde ingenieursontwerp en die gebruik van tegnologie om te verseker dat ons by ons fokus uitkom van om saad, kunsmis en kalk met presisie te hanteer, te plaas en die boer 'n totale oplossing te gee.